Jou daaglikse CLF inspirasie, die vierde gebod. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Eksodus 20 vers 8. God het in 6 dae die hemel, die aarde, die see en alles wat daarin is geskep. Daarom, so staan dit in vers 9, het hy op die sewende dag gerus. Die Here sê dat ons 6 dae het om ons werk te doen en op die sewende dag te kan rus. Al die werk wat ons doen, ook in die week, doen ons tog vir God. En dwars deur die week aanbid ons hom. Maar God weet ook, dis nodig dat ons een dag op sy moet sit om hom saam met ander gelowiges te aanbid. Daarom het God die sewende dag geheilig. Heilig beteken afgesonder vir God. Sondae moet ons besig wees met die dinge soos kerk toe gaan, luister na God se woord, sing en bid en mekaar help. Party mense moet Sondae werk, soos dokters, verpleegsters, ambulansmanne en brandweermanne. Ook as 'n mens diere het, moet hulle versorg word. En ons moet kos maak en eet. Maar God weet dat mense wat heel week werk, een dag moet rus. Alles het rus nodig. Sondag is God se geskenk aan ons. Daarom vier ons op Sondag God se goedheid. Kom ons bid saam. Dankie Here vir Sondag. Help my om dit altyd te gebruik tot U eer. Amen.